Dit is vandag maandag 9 januari. Welkom by vandag se luistermeditasie in die tyd van Epifanie. Kry gerus als reg vir jou tyd van stilte en ook op 'n plek waar jy gemaklik is en nie gesteer gaan word nie. Met jou voete op die grond en jou hande gemaklik op jou skoot, nooi ek jou om vir 'n oomblik bewus te raak van jou asemhaling. Raak saam met my stil met die belofte uit Deuteronomium 11 vers 12 tot 15. Die Here sal vir jou land sorg. Van nuwejaarsdag af tot oujaarsdag toe hou hy ononderbroke sy oog daaroor. Hê die Here jou God lief en dien hom met hart en siel. Hy sal reën gee op die regte tyd. Die Here sal sorg vir groen gras op jou veld. En jylle sal oor genoeg hê om te eet. Die Here sal vir jou land sorg, van nuwejaarsdag af tot oujaarsdag toe, hou hy ononderbroke sy oog oor jou. Hê die Here jou God lief en dien hom met hart en siel. Hy sal reën gee op die regte tyd. Die Here sal sorg vir groen gras op jou veld, en jylle sal oor genoeg hê om te eet. Amen. Leierskap bly 'n konsensieuse onderwerp in ons land. Elke dorp, maar so ook in die res van die wêreld. Ons kan veel daaroor sê met baie emosie en verwyte. In Psalm 72 gee die psalmdigter ons egter 'n ander invalshoek vir hierdie jaar. Psalmdigter roep ons op om te bid vir ons leiers. Ek nooi jou om gerus saam met my te luister en hierdie woorde as gebedstaal te ontvang vir die leiers van ons land, ons provinsie, ons dorp, ons buurlande en hulle daar ver oor wie ons in die nuus hoor. Psalm 72 vers 1 tot 7 en dan ook vers 12 tot 15. Leer tog die koning, o God, om te regeer volgens u wil. Leer die koning om die regte hand te haaf soos u dit wil, sodat hy regverdige beslissings daaroor sal kan vel en aan die verdruktes reg laat geskied. Laat berge en rande hulle verbly oor die vrede en reg vir die volk. Laat die koning die reg van die verdruktes onder die volk beskerm. Laat hy armes te hulp kom en verdrukkers verbrysel, sodat die mense u kan dien solank as die son en die maan daar is, van geslag tot geslag. Mag die koning vir sy mense wees soos die reën vir die plante, so swaar reëns wat die aarde deurdrenk. Mag die reg onder sy regering floreer en mag daar vir altyd groot voorspoed wees. Mag die arme gered word wat om hulp roep en die verdrukte en die wat geen helper het nie.
mag hy hom oor die swakke en die behoeftige ontferm en die lewens van die arme mense beskerm. Mag hy hulle van onderdrukking en geweld bevry. Mag hulle lewens kosbaar wees in sy oë. Mag die koning lank lewe. Ek wil jou nooi om vir 'n oomblik in jou geestesoog ons eie president te sien. Saam met sy kabinet, saam met die leiers van die oppositie, saam met ons provinsiale leiers, en die plaaslike regering van ons eie dorp. En mag jy saam met hierdie leiers van ons eie land, ons eie dorp, ons eie provinsie, ook die gesigte sien van 'n klompie wêreldleiers, van wie jy dalk in die nuus gehoor het in die laaste tyd, oor wie jy besorg is. Bid saam met my weer hierdie psalm vir die leiers wat jy nou net in jou geestesoog gesien het. Leer tog die koning, o God, om te regeer volgens u wil. Leer die koning om die regte hand te haaf soos u dit wil, sodat hy regverdige beslissings oor die volk sal vel en aan die verdruktes reg sal laat geskied. Laat berge en rande hulle verbly oor die vrede en die reg vir die volk. Laat die koning die reg van die verdruktes onder die volk beskerm. Laat hy armes te hulp kom en verdrukkers verbrysel, sodat die mense u kan dien solank as die son en die maan daar is, van geslag tot geslag. Mag die koning vir sy mense wees soos die reën vir die plante, soos swaar reëns wat die aarde deurdrenk. Mag die reg onder sy regering floreer en mag daar vir altyd groot voorspoed wees. Mag hy die arme red wat om hulp roep, die verdrukte en die wat geen helper het nie. Mag hy hom oor die swakke en die behoeftige ontferm, die lewens van die arme mense beskerm. Mag hy hulle van onderdrukking en geweld bevry. Mag hulle lewens vir hom kosbaar wees. Mag die koning lank lewe.
Here, wanneer ons in hierdie oomblik bid vir ons leiers van ons land, van ons provinsies, van ons plaaslike regerings, ons wêreldleiers, bid ons ook vir onsself. Maak van ons goeie burgers wat met liefde en deernis en respek teenoor alle mense sal leef. Mag ons hard werk die jaar, nie net vir onsself nie, maar ook vir almal om ons, om dit 'n beter plek te maak. Mag ons met respek met die natuur en ons hulpbronne omgaan. Maak van ons ambassadeurs van U Koninkryk. Amen.